Die Nasionale Dieregesondheidsforum het op 6 April amptelik besluit om te ontbind nadat dit vir bykans 20 jaar aktief was. In 2006 is die Nasionale Dieregesondheidsforum deur 'n groep besorgde veeartse en diereproduksiegroepe gestig. James Faber, voorsitter van die RPO, sluit nou by ons aan om oor hierdie ontbinding te gesels. James, ja, net eers, wat was die doel van die forum en hoe het dit ontstaan? Die Dieregesondheidsforum het ontstaan oor 'n behoefte wat daar was in die mark daar buitekant, dat ons dames dieregesondheid kon praat met verskillende rolspelers, met jou regeringsmense, asook met die verskillende bedrywe binne in die landbouomgewing. En as ek praat verskillende bedrywe spesifiek oor dieregesondheid en te praat wat binne dieregesondheidsomgewing gebeur. Met ander woorde, hier was veeartse betrokke, hier was die regering was betrokke, die departement dieregesondheid spesifiek in name, as ook al die verskillende rolspelers van perde, katte, honde, beeste, skape, almal was betrokke gewees in die dieregesondheidsforum. So dit was heeltemal 'n groot groep mense wat daar was. So waarom die ontbinding? Die ontbinding kom so 'n bietjie oor tyd. Ek dink ons fokusareas van die verskillende bedrywe en spesifiek, jy weet, tussen aan ons in die groot dierekant en aan die klein dierekant is nie heeltemal dieselfde nie. Ons sit nie met dieselfde siektes nie, ons sit nie met dieselfde probleme noodwendig oral met mekaar nie. So daar is toe die besluit geneem dat dit die beste vir almal is. Kom ons ontbind die forum en elke groepering loop kyk hoe kan hy dit dan vir hom maak werk. So hierdie is absoluut nie oor iets verkeerd gegaan het nie, dis baie meer om gefokus te word. Nou jy het die rol baie mooi verduidelik, so wat nou, wie gaan nou die sake en veral die belangrike kwessies hanteer? Ja, daar bestaan reeds portefeuilles onder andere brucellose werkgroep, 'n werkgroep rondom dieregenetika. Al hierdie groepe gaan ons resorteer vanuit 'n Red Meat Industry Services af, waar hulle dan absoluut daarna vir ons sal kyk en die RPO dan as diensverskaffer vir Red Meat Industry Services sal optree om hierdie groepering by mekaar te kry. Die groepering bestaan uit beeste, skape, bokke en varke. En dit is die groepering wat ons voel, jy weet, hoort by mekaar. En daarvolgens gaan ons 'n diens lewer en dan ook direk weer met die departement van gesondheid binne die regering te kan praat, met ons verskillende veeartsberoepe te kan praat, om seker te maak dat ons effektief dieregesondheid in die land kan aanspreek. Ek weet daar is provinsiale forums wat op hulle eie funksioneer, is ek reg? Verseker, Lise, hulle is al reeds in die gang, daar is al van hulle wat 20 jaar plus oud is in van die provinsies, so daar baie goeie samewerking op voedselvlak. Soos jy reeds weet, is dieregesondheid 'n provinsiale aangeleentheid en nie soseer 'n nasionale aangeleentheid. Dit maak dit baie moeilik om dit altyd te bestuur. Dis hoekom dit so belangrik is om provinsiale dieregesondheidsforum sê om direk op grondvlak met plaaslike regering te kan uitkom en seker te maak dat die dienste gelewer word by produsente op hulle omgewing, op hulle plaas waar hulle ook al betrokke is. Kan hulle dan ook met die departement gesels of moet dit nasionaal gebeur? Nee, glad nie. Die provinsiale departemente is ontsettend belangrik, want dit is binne waar die besluitneming vir 'n provinsie geneem word. Jou nasionale departement kyk oorhoofs na alles en na beleid na die groter aksies, terwyl jou spesifieke aksies vind onder op die grondvlak plaas. Jou staatsveeartse is op grondvlak, jou professionele veeartse, die produsente, almal is op 'n plaaslike vlak. James, hoe voel jy oor hierdie besluit? Ek is baie opgewonde hieroor, nee. Ek dink ons kan 'n groot verskil in die bedryf maak, want ons besef dieregesondheid is een van ons kritiese areas binne ons bedryf, om werklik vorentoe te kan gaan, en om te kyk na uitvoergeleenthede, om te kyk na ons verbruiker. Wie belangrik is dieregesondheid vir ons verbruiker, dat ons nie zoonotiese siektes na ons verbruikers toe kry nie. En so dieregesondheid het op alle vlakke invloed. So hierdie is my regtig opgewondenheid dat ons dit mooi van grondvlak af kan dryf en boop waar ons dan as RPO die diensverskaffer sal wees.
James Faber, voorsitter van die RPO, wat vandag met ons gesels het oor die ontbinding van die Nasionale Dieregesondheidsforum.